Goeiemorgen, dit is Laurentia de Kok wat praat en ek groet julle in die wonderlijke naam van Jesus Christus en ek lees vir ons vanoggend uit Psalm 33 vanaf vers 18. Maar die Heere waak oor die wat om dien, oor hulle wat hulle hoop op sy trouwe liefde plaas, om hulle te red van die dood en hulle in hongersnood aan die lewe te hou. Ons vertrou op die Heere om ons te red. Hy is ons hulp en beskermer, soos 'n skild. In hom is ons harte verheug, want ons vertrou op sy heilige naam. Nou, as jy dan hierdie stukkie gaan lees, dan is dit asof die Heere vir ons kom sê, hy waak oor ons. So, dit is asof die wolk van Abba Vader, jylle kan dit in Exodus 20 gaan lees van Moses, dat die wolk van Abba Vader oor jou hang. Jy is toegemaak met die vuur van die Heilige Gees en die bloed van Jesus, en omdat jy reeds in hom glo en omdat jy hom dien. En daarom vertrou ek dat jy jou hoop op hom sal plaas, dat jy nooit in die omstandighede jou hoop sal verloor nie, en dan ook besef van sy trouwe liefde. Daar is niks wat jy nou kan doen wat sal maak dat God vir jou meer of minder lief is nie, hy is net vir jou lief en mag jy binne daai wete jou veiligheid en jou hoop en vertroue plaas, dat jy nie bekommerd oor wat ander mense van jou dink nie, maar dat jy weet dat God vir jou lief is. En dan sê hy hier, hy sal ons red van die ewige dood. Nou as jy gaan lees in 1 Korintiërs 15, ek blaai nog al vir ons soen toe, as jy gaan lees in 1 Korintiërs 15 vers 54 en 55, dan vra hy skrywer, die dood is totaal uitgewis, want is heeltemal oorwin. O dood, waar is jou oorwinning? Dood, wat het van jou angel geword? Want die sonde is die angel wat die dood veroorsaak en dit is die wet wat aan julle sonde sy slaankrag gee. Maar aan God kom ons dank toe, ons dank die Heere nou, want hy wat ons die oorwinning oor die sonde en die dood gee, deur Jesus Christus ons Heere. So met ander woorde, dis asof Paulus hier skryf, dood was jou angel, die angel van die dood is uitgetrek deur Jesus se kruisiging en opstanding. So, wanneer ons dan nou dood gaan, dan gaan ons nie dood nie, ons stap eintlik net oor na die ewige lewe toe. En ons is vir ewig saam met God, omdat Jesus reeds die finale doodsangel uitgetrek het met die kruisdood en die opstanding. So hier in Psalm vra die psalmskrywer alreeds, red ons van die dood, red ons van die ewige dood. En die Here sê my, hy het reeds vir jou kom doen. Hy het jou reeds kom red van die ewige dood. As jy gaan lees in Johannes 3 vers 16, dan sê hy, want so lief het God die wêreld gehad, sodat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En dan ook in Johannes 6 vers 47 sê hy ook, ek het net gou vir ons hier so kry. Ek kom net gou hier soek. 6 vers 47. Ek verseker julle, wie aanhou glo, het reeds die ewige lewe. So die Here het eintlik al reeds jou van die ewige dood kom red, omdat jy glo. So baie mense is bang om dood te gaan, en die Here sê, maar dit maak nie saak nie, want ek het jou reeds van die ewige dood gered. Omdat jy in Jesus Christus glo, het jy reeds die ewige lewe. Onthou nou wat ek gelees het. Ek verseker julle, wie aanhou glo, het reeds die ewige lewe. So die dood is vir ewig uitgewis, en dan red hy ons van hongersnood. So die Here beloof eintlik hier, dat hy vir jou sal voorsien in al jou behoeftes. Hy sê, vertrou net op my, ek sal jou red, ek sal jou help, en ek sal jou beskerm, ek sal vir jou soos 'n skild wees wat jou beskerm. En dan sê hy, vind jou vreugde in hom, en verbly vertrou op hom. En dit is wat ek ook laas vir julle gesê, dat Jesus in Psalm 45 vers 9, is hy met die vreugdesolie gesalf, en dan in Lukas ook, waar hy ons gesê, die Heilige Gees het hom gesalf met vreugde. So hy sê dan, vertrou op sy heilige naam. Nou wat baie mense nie besef nie, is as jy bijvoorbeeld na 'n spesialist toe moet gaan, dan moet jy baie keer 'n verwysing hê van jou huisdokter. Nou, in die geestesrealm werk het dieselfde.
dat jy moet een verwysing hê, en jou verwysing om geestelike deure oop te sluit, is die naam van Jesus. So wanneer jy die Here vertrou vir genesing, wanneer jy hom vertrou vir vrymaking, waarvoor jy ook al die Here vertrou, gebruik sy naam, en roep sy naam aan, en verklaar sy naam oor alle omstandighede, want jylle gaan nou verder ook kan lees in Psalm 34, die engel van die Here hou wag oor jou, wat hom dien, en hy sal vir jou red. So Psalm 91 vers 11 gaan nou hiermee saam, waar hy sê, hy sal sy engele opdrag gee, om jou te beskerm, ooral waar jy gaan. En dan het jy dalk 'n klomp besluite wat jy nou in hierdie tyd moet neem, en 'n klomp vrae wat jy het, en nie noodwendig seker is wat besluite jy moet maak nie, en dan kan jy gaan lees in Psalm 32 vers 8. Hy sê, ek sal jou onderrig, en die pad vir jou wys waarop jy moet gaan. Ek sal vir jou raad gee, en my oog sal op jou wees, so die Here se oog hou hy oor jou. So hy sê, moet daarom nie redeloos en moedeloos raak nie, en nie probeer om rede te verstaan, as hy goeders vir jou probeer verduidelik nie. En dan sê hy ook in Psalm 27 vers 14, vertrou op die Here, wees sterk. Nou in hierdie omstandighede sê die Here dan eintlik vir ons, ons moet ons krag en ons sterkte in hom vind, en hou moed. Ek weet party van julle voel dalk, jy wil nou moed verloor, en die tyd raak nou vir jou te lank, maar die Here sê vir jou, hou moed en vertrou op hom. Vertrou hom vir die groter prentjie waarmee hy nou besig is. Julle kan ook gaan lees in Psalm 28 vers 7. Die Here is jou krag en hy is jou beskermer. Jy met hom met jou hele hart vertrou. En hy sê, ek sal jou help en ek sal jou hart vol vreugde maak. Daarom bly hom dank met liedere. Daar as jy nie lekker voel nie, en jy voel bietjie angstig, of jy voel bietjie depressief, dan daar is net iets wat gebeur, wanneer ons begin, om die Here te loof en te prys. So sit vir jou daar by die huis, lekker geestelike liedere op, en terwyl jy werk, en jou goedjies moet doen wat jy moet doen, hoor sommer net daai achtergronds musiek van worship, dit laat die mens baie lekker voel, en mens raak bly net so bietjie bewus, van die Here se liefde en sy krag in jou. En dan lees ek ook vir jou uit Psalm 20 vers 5. Mag God jou hartsbegeertes vir jou vervul en mag hy al die planne wat jy het vir jou kom verwesenlik. En dan lees jy ook in Psalm 21. U het hom sy hartsbegeerte gegee. Niks wat hy gevra het u geweier nie. En dit is ook my gebed vir jou vanoggend, dat die Here vir jou jou hartsbegeerte sal gee, en dat jy so in sy wil sal bid, dat hy niks vir jou sal weier nie. En dan sluit ek af met Psalm 18, ek het u baie lief, Here, en dit is wat ons, u is my sterkte, en dit is wat ons oor onsself moet verklaar. U is my rots, my vesting en my redder, my God en my rots by wie ek skuil. So mag jy op hierdie stadium hierdie woord oor jouself spreek, mag jy skuiling vind by die Here. U is my skild en my magtige redder, my veilige vesting. Mag jy in hierdie tyd dan God jou veilige vesting maak, op wie jy vertrou en jou fokus op hom sal hou. Ek sal roep tot die Here, so die Here wil hê ons moet hom uitroep en ons moet met hom praat. Hy wat lofwaardig is, want hy red my van my vyande en hy red jou van siektes. En daarom verklaar ek dan oor jou, dat jy in hierdie tyd God se vreugde en sy beskerming en sy vrede sal beleef. En mag jy dan ook gereeld in daai verhouding wat jy met hom het, die vrymoedigheid het om jou hartsbegeertes aan hom bekend te maak. Want onthou, hy wil in 'n verhouding met ons wees. Hy wil weet hoe jy voel. Hy wil weet hoe jy dink. Hy wil jou hart hoor. En hy wil met jou gesels. En die groot ding is wat ons baie keer doen is, ons is so besig om vir die Here te vertel hoe ons voel en dink, dat ons nie stil raak en luister nie. So ek wil jou ook aanmoedig om dalk 'n boek te vat en met 'n pen te skryf wat jy vir die Here wil sê, maar dan met 'n ander kleurpen op hom te wag en te hoor wat jy dink hy vir jou sal sê, want 'n mens hoor sy gedagtes in ons gedagtes. So my gebed vir jou dan, is dat jy werklik God se beskerming nou op hierdie stadium sal beleef. Mag jy jou hoop om hom plaas, en weet hoe lief hy vir jou is,
En onthou wat ek al vir jou gesê het, onthou daar is niks wat jy kan doen wat sal maak dat God vir jou meer of minder lief is nie. Hy is net vir jou lief. En mag jy jou vertroue dus op hom plaas en mag hy vir jou jou hartsbegeertes gee. En ek bid hierdie gebed vir jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag en ons roep allemaal saam uit. Amen. Laat het so wees.